Hi almal, dis Kobus Kreer van Koevoet Ministries. Nou wat ek vandag met jou gaan deel, kan 'n groot impak hê op jou lewe, het sy jy sal wil luister. Dit is jou eie keuse. Ek wil bietjie kom gesels vandag oor die aand, oor nag, oor wanneer ons slaap, oor drome en hoe dit God se kinders beïnvloed. Dit speel 'n groot rol in die fisiese. Die droomrealm en die slaaprealm loop so hand in hand met die geestelike realm. En ek wil bietjie van net kom deel in hierdie tydperk hoe God my al opgerig het vandat hy my vrygemaak het en wat hy my kom wys het en hoe om die aand in die slaap in die droomrealm te hanteer wanneer dit sou gebeur. Nou wat baie interessant is, ons lees in Matteus 13 vers 25 dat die mense het terwyl hulle slaap, of terwyl die mense slaap, het die vyand gekom en onkruid gesaai tussen die koring en het weggegaan. Hy het die onkruid gesaai en het weggegaan. Dit net so gelos. Hoor mooi, terwyl mense slaap. Nou, dit is net iets om jou bietjie oor te laat dink. Want is terwyl ek en jy lê en slaap, wat die vyand kom en onkruid saai in ons lewens, in ons geestelike lewens. Nou, hoor my uit. Kom ons gaan terug na die begin toe. Kom ons gaan toe God alles geskep het. Daar staan in Genesis 1 vers 5, dat God het die lig dag genoem en hy die duisternis nag genoem. En dan staan daar die volgende in die woord van God. En dit was aand en dit was môre die eerste dag. Hoor mooi. Dit was aand en dit was môre die eerste dag. Dit was eers aand, toe was dit dag. So met ander woorde, die aand gee geboorte aan die dag. Hoor my mooi. Die aand, dit wat in die aand gebeur, gee geboorte aan die dag. Dis nie verniet. Dis alom bekend. Ek weet nie of mense dit weet nie. Maar die witching hour is tussen 12 en 3 in die aande. Van 12 uur middernag tot en met 3 uur die oggend. Dis in die aand, wanneer God se kinders lekker lê en slaap, wanneer Satan se agente hulle witchcraft doen op God se kinders. Dis in hierdie tye, wanneer mense my vertel hoe hulle aangeval word, hoe hulle vasgedruk word, hoe daar mans en vrouens in hulle drome na mans en vrouens toe kom en met hulle seks het, demone, wat hulle self voordoen, as 'n man en 'n vrou, in mense se drome. Dis in hierdie tye, wat mense drome het van slange wat hulle insluk, of van luislange wat kom, pythons wat kom, en hulle besittings insluk, of hulle beursie insluk. Dis in hierdie tye, wanneer God se kinders geestelike wonde kry, waar daar mense kom en hulle met messe steek, of hulle in hulle drome, of hulle doodmaak in hulle drome, of dat hulle val in hulle drome en dan skrik hulle wakker, of hulle is in water, of hulle kan nie uit water uitkom nie, of hulle wil verdrink in water. Hoekom water? 70% van Satan se kingdom bestaan uit marine kingdom, uit marine world, mummy water. Dis die afgod wat hulle dien. 70% van Satan se kingdom bestaan uit die marine world uit. Dis in hierdie tye waar honde in die drome kom en mense byt, of leeu's, of slange, mense pik. Dis in die drome wat ander mense, dis eintlik demone, kom na die persoon toe en hom kos gee om te eet. Ander keer, dit lyk baie nice en goed, maar sodra daai persoon daai kos eet in sy droom,
is daar witchcraft op hom, is daar demonic poisons wat hom enter, is daar demone wat hom enter. Nou vir die klomp fariseërs gaan hierdie natuurlik nou weer, hulle gaan sê, dit klink soos 'n vee verhaal. Maar kom wat ek vandag vir jou sê, die geestelike realm is 'n realiteit. Kom ons gaan kyk in die woord van God. Wat het in die aande gebeur? Dit is in middernag wat God gegaan het en die eersgeborenes van die Egiptenare getref het. Dis in middernag wat Samson opgestaan het en die pilare van daardie stad waar hy was gevat en gebreek het en het weggedra het en gaan weggooi het. Dis in middernag waar Paulus en Silas lekker gelê en wag het tot en met middernag 12 uur die aand en waar hulle lofliedere begin sing het en waar daar aardbewing gekom het. Dit het die geestelike realm met die fisiese geskit en hulle ketTINGs en goed het afgeval en hulle het vrygekom. Dis in die middernag waar die twee vrouens van die nag, waar hulle saam gelê het, waar die een vrou die ander vrou se kind gesteel het. Dis in die middernag waar God vir Gideon gesê het, gaan en gaan slaan die Baal altare stikkend. Gideon het al hierdie goed in die aand gedoen, middernag. Dis in die aande, hoor my mooi, dis in die aande, wanneer God se kinders lekker lê en slaap, wanneer die vyand kom om jou aan te val. En hy sal so ver gaan tot in die generasies in die bloedlyn in, om 'n oop deur te kry. En as jy nie geestelik opgewasse is, autoriteit het, om hierdie goed teen te staan nie, gaan jy pak slaag kry. Jy moet maar weet, as jy in 'n droom is, en kom ons sê 'n slang jaag jou, of 'n hond jaag jou, en hy byt jou, moet jy weet, jy is geestelik nie sterk genoeg om daardie aanslag van die vyand te kon teëstaan nie. As jy kon wegkom in hierdie droom, nou in 'n plek van veiligheid, of uitgeroep het na die naam van Jesus toe, of hoe dit ook al sê, dan is jy geestelik sterk. Geestelik sterk genoeg om dit te kon weerstaan. Hierdie goed is 'n realiteit, mense. Dis regtig 'n realiteit. En ek sê nou vir jou, ons Christene gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Ek hoor baie snaakse goed wat gebeur deur mense wat in hulle slaap en in hulle drome aangeval word. Nou ek wil vir jou kom sê vandag, jy weet ons het baie keer drome, dan kan jy nie onthou wat jy gedroom het nie. En ander keer kry ons ook drome wat van God afkom. Ek meen, God praat in drome, dit is verseker so. Maar dit is ook die vyand wat kom in drome en sekere goed doen in die geestelike realm, in God se kinders aanval. Onthou weer, ek sê weer die vers van Matteus 13 vers 25. Dis terwyl mense geslaap het, wat sy vyand gekom het en onkruid gesaai het tussen die koring. Ons is die koring. Die onkruid kom van die vyand af. En ek weet dat 99% van mense verstaan nie hierdie begrip rondom dit wat ek nou vir jou vertel nie. En ek meen, ek was ook so, ek het dit nie geken, ek het dit nie geweet nie. En dan het jy 'n droom, of jy word aangeval in jy droom, of jy het 'n nagmerrie, of wat dit ook al mag wees, en dan los jy dit maar net, jy gaan maar net weer aan met jou lewe. Nou kom wat ek jou gou kom sê vandag. Ek praat uit ondervinding uit van mense wat ek voor gebid het, wat van hierdie tipe drome gehad het,
wat demonies manifesteer en hoe daar demone hulle geënter het. Demoniese poisons, witchcraft, wat oor hulle gedoen is. Nou kom ek gee jou die oplossing. Jesus Christus bly nog steeds in beheer. Jesus is koning. Deur die bloed van Jesus Christus het ons die autoriteit, in Lukas 10 vers 19, om op leeu's en op slange en skorpioene te loop en te trap, en ons het mag oor al die krag van die vyand. So dit is wat ek doen. So elke oggend of deur die nag as ek wakker word en dit is moontlik dat ek 'n droom gehad het wat ek nie kan onthou nie, of 'n droom wat net vir my snaaks lyk, of 'n droom wat ek ongemaklik mee is, wat met my bots, sal ek onmiddellik bid en sê, Here Jesus, as hierdie droom nie van U afgekom het nie, as hierdie droom van darkness afkom, as hierdie droom van Satan afkom om my aan te val, of as daar enige aanslag op my was, kanselleer ek nou hierdie droom, in die naam van Jesus Christus. Tot in die saad waar dit ontstaan het, kanselleer ek dit, in die naam van Jesus. Ek sny dit af van my lewe af, ek sny dit af van my liggaam af, ek sny dit af van my siel af, ek sny dit af van my mind af, ek sny dit af van my emosies af, en ek sny dit af van my wil af, in die naam van Jesus Christus. Vader, in die naam van Jesus, ek kanselleer hierdie droom, in Jesus naam. Amen. Dis wat ek doen elke oggend. Ek los niks nie. Want die vyand loop rond soos 'n brullende leeu. Hy kyk wanneer jy per ongeluk 'n deurtjie oopmaak of sonde doen of wat, want hy is daarop uit om God se kinders te vernietig. Hy is die een wat gekom het. Satan se missie is om te steel en te slag en te verwoes. As jy teen hierdie tyd nog nie besef het dat ons is in 'n oorlog nie, weet ek nie wanneer gaan jy dit besef nie. Daar is 2 kingdoms, lig en duisternis. Ons in Jesus Christus, ons is mense van die dag, daar's lig in ons. Die ander kingdom is duisternis. Maar die oomblik wanneer die lig aankom, gaan duisternis weg. So mense, ek hoop dit help, as daar mense is wat graag wil uitreik, mense wat gebed nodig het, my nommer is 082-7725-661. Ek is bereid om enige tyd saam met julle te bid, en mense, ek vra nie geld vir gebed nie, daar's so baie mense wat dit vir my vra. Ek doen dit vir die liefde van God, en die liefde wat ek het vir Jesus Christus, en die liefde wat ek het vir God se kinders, om vry te kom. Baie seën en baie sterkte.